Hy Ka. Wen. Alle het refuur al meer. Want dit is so nog steeds in die Filippyne. En ons is hier heidaglik besig op 'n eiland wat net so lank 'n eiland, maar dit is eintlik 'n wat jy weet 'n koraalriwe. Wat koraalriwe wat bo die water is nou, so dit is nou eiland/koraal. Plante wat op hom groei. Wat verbaasend is, want dit is regtig 'n koraalriwe. So dit is ongelooflik hoe die goeders, die bome actually kan groei daarin. En actually Jesus kamer met sy. Maar dit is regtig moeilik, die arme kindertjies. So die kinders moet hierso speel op hierdie klippe wat soos regtig jou seer maak. Sny jou, want dit is koraalriwe. Klip en hart. Dit is regtig. So wat ons nog moet doen, die ander deel van ons projek is om 'n fence te bou, maar wat dit behels is ons moet gate grawe. Hierso is 'n heining. Ekskuus, heining. Hierso is 'n gat wat hulle gegrawe het. Hierdie het hulle seker omtrent 2 weke gevat, want dit is net soos absolute klip. So ons is hier besig om gate te grawe. Weer hierdie harde koraal. Dis koraal slash klip. So, hierso is waar een van die gate moet grawe. Hy moet omtrent so groot wees, maar dit is net klip. So, ons probeer nou maar wegchiddel aan die klip, sodat hy om so 60 cm diep is en ons actually kan plante. En dan, en dan glij hierdie soos 'n fisiese representasie van wat hy opsie, wat in die geestelike wêreld aangaan, waar ons basically plou en die Philip die mense wat hier so is, se harte het, dat hulle vertel soos sal wees. Want as net klip lang genoeg chisel en kap, dan word dit sand, dan word dit soil, waar die saadjie in kan val en dan sal actually groei. Ja. So hier is wat ons in die dag doen en in die aand is ons in die campaign soos die vorige video. Ja. Nou daar is die res van die ouens ook besig om te werk. En ja, ons gaan lekker sterk spiere hê.